Goeiedag RPO-lede en rolspelers. Ek is Marzanne Roets en die Nasionale Koördineerder van die Nasionale Dieregesondheids. Ek vertel graag vandag vir julle meer oor die belangrikheid van die Nasionale en Provinsiale Dieregesondheidsforums en die doel van die forums. Wie is die Nasionale Dieregesondheidsforum? Tans is ons nasionaal met ons 9 provinsiale dieregesondheidsforums. Ons het 9 vollede, 3 geassosieerde lede en 'n hele string belanghebbendes. Ons hoofbenadering is konstruktiewe interaksie en die betrokkenheid wat die industrie en die regering betrek. Die Nasionale Diergesondheidsforum se projekte sluit in die nasionale skakelingsvergaderings, die 9 provinsiale skakelvergaderings, die enstofproduksie tegniese taakspan, bruselose bestuursvergadering, back and claw bestuursvergadering, back and claw uitbreek tegniese taakspan, back and claw gecontroleerde zone marktoegang komitee, die livestock identification and traceability system SA committee of althans lids SA, die risiko mitigasie en kompensasie komitee, residue monitoring and antimicrobial resistance working group, veeartsenij prosedure dokument werksgroep en nog vele meer. By die Nasionale Dieregesondheidsforum werk ons hooflede baie hard om openbare en privaat vennootskappe te bou met veeartsenijkundige dienste en die nakoming van die dieregesondheidsstandaarde en om dit te verbeter. Die agenda van die vergaderings van die Nasionale Dieregesondheidsforum bevat onderwerpe van bespreking wat wissel van veterinêre strategieplan wat uitgekom het in 2016, die noordelike veegrensheining tot verskeie dieresiektes wat insluit back and claw, bruselose, beestuberkulose, skaapse Joni siekte, Afrika perde siekte en dan nou siektes wat nog nie voorkom nie, byvoorbeeld peste petit ruminans of PPR. Sake word opgelos deur voortgesette positiewe skakeling met die Departement van Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling, spesifiek die Direktoraat van Dieregesondheid en Publieke Gesondheid. Die provinsiale landboudepartemente speel ook 'n belangrike rol hier, net soos die nasionale departemente, en daarom het ons die provinsies bymekaar geroep. Die belangrikheid van biosekuriteit word beklemtoon met elke bespreking. Ons hoofdoel is om soveel as moontlik informatie te sirkuleer in terme van dieregesondheid. Ons moedig ook verhoudings aan tussen rolspelers en ons bring die ouens om die tafel. Vooral in die diereproduksiebedrijf en die regering, sodat dieregesondheid en voedselveiligheid verbeter kan word. Ons fasiliteer die bevordering en verbetering van die gesondheidsstatus van die nasionale veekuddes vir volhoubare veeproduksie en voedselveiligheid. Ons bied ook leierskap om uitkomste te verseker wat Suid-Afrika as 'n wêreldleier positioneer in terme van die dieregesondheidsstatus. Vandag verkondig ons dat ons fokus op oplossings en die verskillende dieregesondheid en veebedrywe, nasionale en provinsiale dieregesondheidsforums, wil graag hulle volle ondersteuning beloof om te werk na wedersydse voordelige oplossings. Besigheid soos gewoonlik is nie 'n opsie nie. Ons benodig meer kapasiteit en hulpbronne vir die nasionale kudde. Ons moet die gesondheid van die nasionale kuddes bestuur deur samewerking tussen die openbare en die private deelname. Ons moedig u aan om die webwerf dop te hou wat daagliks opgedateer word met nuwe informasie in terme van dieregesondheid. Dis www.nahf.co.za. Ons het ook 'n baie goeie Facebookblad wat ook daagliks met die informatie opgedateer word en ons vra dat u ons asseblief kontak wanneer u enigszins iets nodig het. Die Nasionale Dieregesondheidsforum lede en belanghebbendes, dank u vir die geleentheid om insette te gee. Goeiedag.